Goeiemôre, liewe vriende, waar jy ook vanmôre mag wees. Miskien is jy op 'n plek waar jy sommer net lekker kan ontspan en kuier en uitsien na die dag. Miskien is jy op 'n plek wat vir jou 'n bietjie stikkend is vanmôre, dat jou lyf nie lekker is nie en jou ja, of jy is net hartseer en verlang na die kinders en die kleinkinders en na jou man en jou vrou wat dalk al rukkie weg is en wat nie naby is nie. Maar mag jy vanmôre die teenwoordigheid van die Here beleef. Here, U is die Alfa, U is die Omega, U is die begin, U is die einde. U is die een wat was en wat is en wat kom. Amen. Genade vir jou en vrede van God. Kom ons lees uit Eksodus 33 uit. Nou, dit is die verhaal waar die volk in die woestyn is. Miskien moet ek net eers dit sê. So wat nou gebeur is, is hulle is nou uit Egypte uit en nou is hulle in die woestyn en hierdie gedeelte vind plaas net nadat hulle die goue kalf gemaak het. So die klomp Jode het geworstel en waar is die Here, hoe lyk die Here, hoekom kyk die Here nie na hulle nie en hulle is nou in hierdie woestyn en hulle kry nou so swaar, toe maak hulle die goue kalf. Nou hoe dit gewerk het is dat hulle het nou een kamp gehad en dan as Moses met die Here gaan praat het, het hy 'n tent gevat en dan het hy uitgestap en dan het die hele volk wat daar is, het dan vir hom een wag gestaan en stap hy uit tot by die tent en dan normaalweg by die tent het 'n wolk neergedaal en dan het Moses met die Here gepraat en dan het die volk dan gewag, die Jode gewag en as hy terugkom dan het hy dit gesê wat die Here dan sê. So dis die agtergrond van hierdie gedeelte en nou is Moses en die Here in gesprek met mekaar. Moses het vir die Here gesê, kyk, u sê vir my, laat hierdie volk optrek, maar self maak u nie aan my bekend wie u saam met my sal stuur nie. U is die een wat gesê het, ek ken jou by die naam en jy het ook guns gevind in my oë. Daarom as ek wel guns gevind het in die oë, maak tog aan my u paai bekend, dat ek u kan ken, sodat ek guns bly vind in u oë. Besef tog dat hierdie nasie u volk is. Die Here het gesê, moet my teenwoordigheid saamgaan en moet ek vir jou rus gee? Hy het vir die Here gesê, as u teenwoordigheid nie saamgaan nie, moet u ons nie van hier af laat optrek nie. Waarin sou mense dan weet dat ek guns gevind het in u oë? Ek en die volk, is dit nie wanneer u met ons saamgaan, dat ons onderskei sal word, ek en die volk, van elke ander volk op die aardbodem nie. Die Here sê toe vir Moses, ook aan hierdie versoek wat jy uitgespreek het, sal ek voldoen, omdat jy guns gevind het in my oë, en ek jou by die naam ken. Moses sê toe, toon asseblief die heerlikheid aan my, maar hy het geantwoord, ek sal al my goedheid reg voor jou laat verbygaan, en ek self sal die naam die Here uitroep. Ek is genadig oor wie ek genadig wil wees, en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Hy het verder gesê, jy kan nie my gesig sien nie, want een mens kan my nie sien en bly leef nie. Toe sê die Here, hier is 'n plek by my waar jy kan gereed staan op 'n rots. Wanneer my heerlikheid dan verbygaan, sal ek jou in die rotskeur sit, en ek sal jou met die palm van my hand toe hou, totdat ek verby is. Dan sal ek my handpalm wegneem, en jy sal my van agter sien, maar my gesig mag nie gesien word nie. So, Moses het drie versoeke. Die eerste versoek is dat hy die Here wil ken. En dan sê die Here vir hom, ek sal myself aan jou bekend maak. Die tweede versoek is dat Moses sê, ek wil hê teenwoordigheid moet by my wees. Moet by ons as 'n volk wees. Dan sê die Here, ek sal dit doen. En dan die derde een is dat hy dan sê, ek wil u heiligheid beleef en ervaar. En dan sê die Here vir hom, jy kan my nie ken nie. Jy kan nie vir my sien nie, ek sal jou in die rotskeer sit en ek sal jou oor toemaak dat jy my nie kan sien nie. Kom ons praat bykie oor draai drie versoeke, want ons het ook daai versoeke. Ons versoek baie keer dat die Here, dat ons die Here wil ken. Nou wat ons dan doen met die kennis is dat ons eintlik op twee terreine basis beweeg. Die een is ons hou Bybelstudie. En ons is constant besig om te leer oor die Here.
Ons gaan Bybelstudie groepe toe, ons lees die Bybel, ons luister podcasts, ons kyk video's, waarin ons alles kennis kry oor hoe die Bybel saamstel, hoe lyk die boeke, wat is besig om te gebeur in die boeke, wat dink ons, verstaan ons van die boeke, ensovoorts. So die een kennis wat ons soek, is kennis wat ons as mense kry by 'n skool. Die ander kennis is so 'n bietjie moeiliker kennis. Dis die kennis waarin ek geloofsekerheid moet hê, waarin ek geloofsekerheid kan hê, waarin ek my sonde bely en verstaan dat God my vergewe. Kom ons begin by die laaste een. Ons sê dit baie maklik, Here vergewe ons sondes. En dan as ek vir jou so vra, wat is jou sonde? Dan sou jy vir my sê, nee, man, ek is nie helemaal seker nie, maar miskien het ek kwaad geword vir my familie, omdat hulle laat kerk toe gekom het. Maar sonde het verskillende facette. Waarvan die belangrikste facet is, ek en jy wil soos God wees. Ons wil in beheer wees. Ons wil die kennis en die mag hê. Ons wil verstaan hoe die skepping geskep is, ons wil verstaan hoe die sonnestelsels en die maan, wat daarom stuur ons al hierdie vuurpyle op, en ons gaan kyk by een van die maane van Jupiter, wat 'n gevriesde see het, of oseaan het, daarom doen ons dit, daarom doen ons ook na die binnenkant toe, ons gaan in die DNA, want ons wil weet, hoe gebeur dit? En dan word ons gekonfronteer daar met goed, wat ons nie regtig verstaan het. So is dit vir ons nog nie moontlik om kanker te verstaan hoekom jy kanker kry nie. Ons weet byvoorbeeld nie hoekom muteer virusse nie, hoekom verander virusse nie. Maar dis ons begeerte om te ken. En daarom sal jy ook in die Bybel gereeld plekke kry waar mense vir die Here vra, maar ek wil eintlik weet wie is jy? Want as ek weet wie jy is, dan kan ek in beheer wees. Dink nou maar aan al die gesprekke met die fariseers. Dink nou maar aan al die gesprekke in die Ou Testament om te sê, maar wie is jou Here? Gideon, Moses, Joshua, Abraham wat die drie mense genooi het om by hom te kom eet. So kennis is vir ons, soos wat dit vir Moses was, baie belangrik. En dan sê die Here, ek sal jou kennis gee oor my. En dan gee hy kennis, hy gee Bybelkennis. Hy help ons om al dieper en dieper in te gaan oor die agtergrond, oor hoe die Bybel saamgestel is. Hy help ons om al meer en meer agter te kom dat my lewe is nie so volmaak nie. Ek is maar gebroken, my volmaaktheid lê eintlik maar in my gebrokenheid. En hy help ons sodat ons kan verstaan dat ons nie kan verstaan nie. En daar's mos nou niemand wat so gevaarlik is soos die ou wat nie weet dat hy nie weet nie. So die kennis van God is God soos wat hy vir Moses sê, ek sal jou help met dit wat jy nodig het om te weet. Dan gaan hy oor en dan vra hy, maar Here, u moet vir my die teenwoordigheid wys. Nou reg deur die skepingsverhale met Abraham en dan met Moses, veral in die woestyn tog, word die teenwoordigheid van die Here op verskillende fisiese maniere gewys en uit die aard van die saak dan ook geestelik. Die fisiese maniere wat dit gewys word, is spesifiek nou in die uittogtradisie, is dat Moses die wolkkolom en die vuurkolom afbid. En sê, Here, maar ons weet nie waar is hy nie, en ons weet nie waar hy om te trek nie, en dan stuur die Here die wolkkolom en die vuurkolom, die wolkkolom in die dag, sodat hulle die skade weer kan trek, en in die vuurkolom in die nag, sodat hulle kan weet waar hulle is, en ook dan as hulle loop in die nag, dat hulle die aard kan van die saak moes nou agter die vuurkolom kan aanloop. Dan gee hy, dan kla hulle oor die kos, dan gee hy vir hulle kwartels en manna. Dan kla hulle oor die water, dan slaan Moses die rots oop en dan het hulle water. So bewys die Here die sy teenwoordigheid op 'n direkte, konkrete manier in die volk se lewe. Nou wat nou belangrik is dat die volk ook ek wil amper sê geestelik, emosioneel, geloofsgewys,
ook agtergekom het dat die Here by hulle is en dat sy teenwoordigheid by hulle is. Hoekom? Want Moses beweeg elke keer uit en Moses gaan uit en dan gaan hy na die teenwoordigheid van God toe. Die probleem met die teenwoordigheid van God is, en dis ons probleem ook, ons wil dit kan sien voor ons dit glo. En daarom is ek terug by kennis. Ons probeer nou soveel as moontlik kennis by mekaar maak, sodat ons kan weet wat om te kan glo en hoe om te kan glo. Die teenwoordigheid van die Here werk op 'n ander manier, en en hy sê dit ook, hy sê vir ons, julle sal my nie kan sien nie. Want ek die oomblik wanneer jy my gesig sien, dan gaan jy moes nou my kan ken. Die oomblik wanneer jy my gesig sien, kan jy vir my 'n naam gee. En dan gaan jy daai heiligheid verloor. Dink nou net vir 'n oomblik wat sê hy daar vir Moses. Hy sê vir Moses, ek kan nie aan jou verskyn nie. Hy sê op 'n ander plek vir Moses, as Moses sê, dan sê hy, ek is wie ek is. Gaan sê vir die volk, ek is wie ek is. En 'n paar plekke hier ook, sê hy, jy gaan nie weet nie, jy gaan nie wind hoor, dan gaan jy weet ek is daar. En dan gaan ek jou oë toemaak, want dan gaan ek verby beweeg. En as ek verby is, gaan jy die wind weer hoor, en dan gaan jy weet, dat ek nie meer fysisk teenwoordig is in by jou nie. En dan die laaste wat hy dan nou sê, is hy praat oor die heiligheid, Moses vra vir hom, en wys ons u heiligheid. Met ander woorde, hy sê eintlik vir die Here, wys vir my u grootheid, u almag. Wys vir my dat u 'n God is wat in beheer is. Eintlik probeer hy sê, Here, verslaan die ander volke. Maak dit vir ons moontlik om in beheer te wees en dat die volk ophou murmureer, want u sê u is hulle God en hulle is die volk. So hou op en help ons dat ons die heiligheid kan vat. Wat sê hierdie gedeelte vir ons? Hierdie gedeelte sê vir ons dat ons kan maar aangaan om kennis in te samel. Dis reg. Ons kan wetenskaplike navorsing doen, ons kan akademiese artikels skryf, ons kan die Here soek in kennis. Ons moet 'n bietjie ander oë opsit as ons die Here se teenwoordigheid wil sien. As ons wil sien hoe gewone mense die Here verteenwoordig op aarde. Konkrete goed, broers en susters, is 'n onderwyser wat vir my kind 'n sagte antwoord gee. Dis 'n kind wat die vrymoedigheid neem om met die onderwyser te praat en die onderwyseres nie moeilik is met hom nie. Dis die gesprek wat ek bang is om voor met my baas te gaan praat. En ek bang is dat hy my gaan verskreeu. Dis die worsteling wat ek het om te sê, hoe werk die teenwoordigheid van die Here? En ek dink aan my kinders en die opvoeding van my kinders, en dan sê 'n vriendin van my, maar weet jy, doen dit, doen dat. Die teenwoordigheid van die Here is in ons tyd, die meeste van die kere, in mense, en is dit in mense en deur mense. En ek wil jou eintlik vra, jy weet, dink 'n bietjie vir 'n oomblik aan hierdie week, waar het wat gebeur? Wat was uitsonderlik hierdie week? Miskien was dit 'n baas, 'n klas, 'n gesprek wat jy gehad het. Miskien was die teenwoordigheid van die Here in klere wat jy by die kerk kon haal. 'n Kos wat jy kan kom haal. Miskien was die teenwoordigheid van die Here dat jy vir die ou by die hoek van die straat R5 gegee het en sy lewe daarmee ook verander het, want hy kon vir hom kos koop. So ons ervaar ook die teenwoordigheid van die Here. Dan as ons by Moses kom wat praat oor die heiligheid van die Here, dan is die uitdaging vir ons om te verstaan dat wanneer jy in die grootheid van God inbeweeg, dan is sy glans so dat ek en jy nie na hom kan kyk nie. Dan is sy heerlikheid so, dat ek en jy nie na hom kan kyk nie. En dit is wat ons moet verstaan. Ons moet verstaan, dat God is nie jou hier en jou jy nie. God is nie jou chom nie. God is nie jou vriend en vriendin, wat jy sommer gou-gou mee kan praat nie. Wanneer jy in die teenwoordigheid van die Almagtige God inbeweeg, dan beweeg jy in, met die wete, dat deel van jou kennis is, dat jy hom eintlik nie wil ag nie. Maar dat hy jou toelaat, dat jy kan inkom en vir hom sê, Here, ek aanvaar
dat ek nie in staat is tot die goeie nie. Ek aanvaar dat ek worstel met die met my geloof en met my lewe. Dan word die heiligheid van God die plek waar ek met bewende hande en voete beweeg op heilige grond. Ek hoop dat vanmôre vir jou iets oopbreek van die praktyk van geloof wees. Van 'n God wat dit moontlik maak dat ek en jy hom kan ken, nie ten volle nie, maar ten dele. Dat God dit moontlik maak dat ons sy teenwoordigheid kan beleef en ervaar. Nie ten volle nie, maar ten dele. Dat ons in die raaisel, ag in die spieël kan kyk en ons nog steeds nie alles kan sien nie. Maar mag jy vanmôre wanneer jy saam met my bid, saam met my die woord gelees het, iets ervaar van die heilige teenwoordigheid van God nou hier by ons. Amen. Here, help vir ons dat ons op 'n wyse en op 'n manier al hoe meer bewus kan raak van u teenwoordigheid. Help vir ons om baie meer ag te slaan op u heiligheid, u grootheid en u almag. Help vir ons dat ons met ywer en toewyding ons kennis oor geloof die Bybel sal verbreed en verdiep. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die gemeenskap van die Heilige Gees, by en met jou bly.